Hier is weer bij nog een episode van Tips en Tricks saam met Simone en François. Vandaag zijn episode handel oor Bly Kalm, ons gaan nou braai. Oftewel, bly kalm as jy helfte van jou goed by die huis vergeet het, ons kan nog steeds braai. Wat bedoel jy? Wat braai ons vandag, François? Waarmee braai ons? Gary! So, ek het 'n paar wenke. Dis nie net choppies wat jy in 'n vuur kan braai nie. As jy soos ek 'n soetand is, kan jy altyd brownies maak. As jy 'n lemoen vat, om leeg maak, die bestanddele aanmaak en in die lemoen sit, voel jy om het braai en het in die vuur sit, kan jy 'n paar minute wag en 'n heerlike brownie eet. Of as jy vir 'n meer gesonde opsie wil gaan, kan jy altyd springmielies maak oor 'n vuur met 2 siwe en jy het nie eers olie nodig nie. Geen wat ek sien. En dan gaan ek jou wys hoe om 'n heerlike ontbyt te maak sonder 'n pan. Net 'n paar papiersakke. So al wat jy nodig het vir hierdie basiese ontbyt is 3 reepies spek, 2 eiers en 'n halwe koppie hash browns of gefriesde chippies. En 'n papiersak. Plaas die bacon onder in die sak sodat dit as 'n tipe van 'n lining vorm. Breek die eiers bo oor die bacon. Goed, en dan bo oor gooi jy sommer net jou hash browns. Dan rol jy jou papiersak tot so 3 cm bo jou aardappel. Vat hierdie oukie. On guard! En jy gaan hou hom so bo oor jou kole. Amper beter as wimpies in. Dit kan ek jou waarborg. Graai, vandag praat ons stokkos. 3 eenvoudige maaltye op 'n stok. Eerstens het ons hoendersousaties wat bestaan uit hoender, pynappel en 'n bietjie bacon. Natuurlik met 'n Hawaiian sousie. Volgende het ons stokbrood. Vat die deeg en sit hom bo oor die stok en draai hom toe in 'n bietjie bacon. Stokbrood. En derdens, my gunsteling nagereg. Vat 2 Marie beskuitjies, 'n happy chocolate en 'n marshmallow. Kyk hoe maar gaan. Vir meer inligting oor hierdie resepte, gaan gerus na die ATKV Facebookblad. Alle mopsticks. Dit werk. Ek weet. Mooi man. Hey. So. Kort een beetje zout. Dank dat jij nog gekocht hebt voor hierdie week's episode van Tips en Tricks met François en Simone. Yes, dit was een popperende episode die. Onthou om ons ATKV Oord se Facebookblad te like om kansen te staan om sulke wonderlijke prijzen te wen. Is die brownie al klaar? Wat is die brownie? Mm. Het is brownies. Maar